Goedemorgen allemaal. Voor die wat mij niet kent, ik is François Creer. En ik was voor geruime tijd lidmaat van die gemeente. Het is mij voorrecht om weer een beetje te keer. En weer te horen hoe het gaat. Ik zelf is op die oomblik in Elsies Rivier, waar de Heere van mij een gemeente gegeet. En dit is een ervaring. Dit is opmerkelijk hoe de Heere die is de Heilige Geest daar zo werk op een baie krachtige manier. Zo ek is opgewonden oor wat daar gebeur. Dit so in kort, in geval julle gewonder het. Maar aan elkeen, baie welkom bij die samenkomst van die gemeente. Mag die Heere ons seën vanoggend. Die Heere ken ons elkeen, hy weet wat ons elkeen nodig het. My gebed is ook dat hy aan ons elkeen sal gee dit wat ons nodig het. En bo alles dat sy naam verheerlik mag word. Ons Vader, ons is volgend hier saam omdat ons u lief het. Ons is u kinders. Ons het de begeerte om u naam groot te maak. Ons het de begeerte om naar u stem te luister. Om door u woord gevormd te worden. Ons bid, Heere, dat u ons zal zien vanochtend, want ons is van u diep afhankelijk. Laat bovenal uw naam verheerlijk worden in ons samenkomst vanochtend. Ons vraagt het in Jezus' naam. Amen. Kom ons loof die Heere met Psalm 71. Ons zingt vers 2, 3 en 4, dus die kloetenberuiming. Ons zingt het uit ons harte uit tot lof van die Heere. Ons gaan nou sê in wie ons glo, ons doen het in die vorm van een gebed. As u eerder wil sit, dan sal het misschien gemakkelijker wees. Ek gaan voor een gebed en ek vraag u om in die harte saam met my te bid. Almachtige God, Hemelse Vader, ons aanbid u en ons belei u as die skepper van alle dinge. U het alles tot stand gebring door net een woord te spreek. U onderhou alles. Door u voorzienigheid zorg u voor mens en dier. U laat reën val op die rechte tijd. Ons aanbid u ook en ons ken u ook als ons Vader, die God wat laag neerbuig en met elkeen van u kinders bezig blij. Ons dank u Heere dat ons u so kan ken uit uw woord, maar ook uit ons eie leven, dat ons u teenwoordigheid so duidelijk kan ervaar en kan beleef. Dank u Vader, dat u ons Vader is, ons skuil bij u, ons voel bij u volkomen veilig. Heere Jezus, ons aanbid u, ons belei u,
As die God wat in ons plek gaan staan het en die volle prijs betaal het. U is die God wat aan die kruis gesterf het en die straf end uitgedra het. U is die God wat ons sondes op u geneem het en u het vir ons hanteer. Dankie dat ons in u naam een nieuwe status kan hê. Ons is vrygespreek, ons is onskuldig verklaardes, verlostes, bloedgewaste gelowiges. U is die God wat ook opgestaan het uit die dood en ons saam met u as nuwe mense wat 'n nuwe lewe lei met nuwe harte. Ons aanbid u ook as ons Here aan wie ons behoort. U is ons koning waarvan ons die burgers is. Die koninkryk waarvan ons die burgers is. U is die hoof van die liggaam waarvan ons die ledemate is. Ons aanbid u en bely u ook as ons leermeester. U is ons rabbi. U stap voor, ons stap in u voetspore. En by u leer ons. Deur u volmaakte voorbeeld laat ons onsself ook vorm. Dankie Here Jesus dat u die duurste prys denkbaar vir ons betaal het. U het gesterf sodat ons kan lewe. O Heilige Gees, ons aanbid u en ons bely u as die God wat aan ons 'n krag gee en vermoëns gee wat ons nooit uit onsself sal hê nie. U is die God wat ons gedagtes en ons vertroue wegtrek van onsself en dit vestig op Jesus Christus, ons enigste verlosser. U is die God wat in ons harte 'n bewussyn lê van ons eie swakheid en ons eie sondes. U skep in ons die afhanklikheid na iemand anders, iemand groter deur wie ons verlos kan word. U lê in ons harte daai honger en dors na u genade. U is die God, o Heilige Gees, wat aan ons gawes gee, in besonder ook in hierdie gemeente, waarvan die grootste gawe die gawe van die liefde is. U bind ons saam met bande van eenheid en bande van liefde, so bind u ook hierdie gemeente saam as 'n huisgesin wat in eensgesindheid leef. Dankie o Heilige Gees dat ons u so kan ken. Dankie o Drie-enige God dat u nie vir ons 'n vreemde God is nie, maar dat u ons God is. Amen. Kom ons sluit hierby aan met die volgende lied, my enigste troos in lewe en dood. Kom ons luister na die wil van die Here. Die wil van die Here word op baie plekke in die Bybel vir ons weergegee, saamgevat, verskillende aspekte daarvan beklemtoon. Ons lees vanoggend een van die mooiste gedeeltes daarvan. En dit is uit Romeine 13. Romeine 13 vers 7 tot 14. Gee dus aan almal wat hulle toekom, belasting as het belasting is, aksyns as het aksyns is, ontsag as het ontsag is, eer as dit eer is. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie,
Of wat er ander gebod daar ook al is, wordt immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. En dit is alles nodig omdat jylle weet hoe laat het al is. Die uur is reeds daar dat jylle uit die slaap moet wakker word. Want die tyd van ons finale verlossing is nou nader as toe ons tot geloof gekom het. Die nacht is bijna voorbij. Dit is amper dag. Laat ons dan ophou met die werke van die duisternis. Laat ons die wapens van die lig opneem. Ons moet wel voeglik lewe, soos dit in die daglig hoort. Daar moet geen drinkery en uitspattigheid, geen ontug en onsedelikheid, geen risie en jaloesie wees nie. Nee, julle moet lewe soos volgelinge van die Here Jesus Christus en nie voortdurend daarop uitwees om julle sondige begeertes te bevredig nie. Kom ons sing nou een lied wat een beruiming is van hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, skrifberuiming 9-3 vers 1 en 2. Ons gee nou geleentheid vir die kleuters om na hulle lokaal toe te gaan. Mag die Here julle seën daarso. En dan voor ons saam bid, wil ek net die lief en leed lees en dan kan ons dit in die gebed ook aan die Here opdra. Goeie nuus. Friedel en Elbie van der Merwe het kleinseen ryker geword, sy naam is Marnus. Geluk aan julle twee en ook aan die ouers Mieke en Sjaal. En dan Janetta Steiger het 'n operasie ondergaan wat suksesvol was en sy wacht nog op toetsuitslaa en sterkte aan jou, Janetta, ons dink aan jou. En dan Letitia Blom, sy swaar is ernstig siek in die intensief en hulle is baie bekommerd oor hom. En ons gaan spesifiek vir hom bid. En dan Martha Pretorius het 'n hartprosedure ondergaan, of moet het nog ondergaan. Maar goeie gesondheid vir jou, Martha, baie sterkte. En dan James Bodenstein het handoperasie ondergaan en ons sê aan hom spoedige herstel. Hoop dit gaan gauw goed. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons kom na u toe omdat ons van u diep afhanklik is,
ons wil al ons zorgen, ons kwellingen voor u neerleggen. Ons bid, Heere, dat u dit zal hanteer. U ken ons elkeen. U weet van elkeen wat ons nou genoem het. Elkeen wat of goede of slechte omstandighede beleef. Vader, u ken ook hulle harte, u weet wat hulle nodig het. En ons bid vir elkeen van hulle. Ons bid, Heere, dat u beterskap sal gee, dat u volkome herstel sal gee, dat u genesing sal bring. Ons vertrou u, want u is die almagtige God, maar u is ook die God van liefde, wat vir die kinders net die beste wil hê. Ons bid, Heere, dat u op dramatische wijze gezondheid sal gee, zodat dit een getuienis kan word, waardeur ons uw naam en uw goedheid kan verkondig in hierdie wereld. Vader ons, dank u ook voor het kleinseen, Marnus, ons bid dat u Marnus sal seën en gee Heere dat hy vir sy ouders en grootouders net tot de vreugde sal wees. Ons bid vir allemaal wat zwaar kry, allemaal wat moeite vind om elke dag te leef vanweë ouderdom of verswakking of chronische ziekte. Ons bid, Heere, dat u elke dag nieuwe kracht sal gee. Ons bid vir allemaal wat gekwel is, wat levensmoeg is, wat uitgeput is. Ons bid vir allemaal wat nie meer geestelike energie het nie, wat nie meer kans sien nie. Ons bid vir allemaal wat negatief is oor die lewe, wat in een put van depressie vasgevang is. Heere, sit u hand onder ons en lig ons op. En lig ons op sodat ons ver horizonne weer kan sien en dat ons uitsig kan kry en weer hoop kan hê. Vader, ons bid vir allemaal wat financieel zwaar kry. Heere, ons weet, u is die God wat zorg vir ons en daarom is ons nie bekommerd nie, want ons weet, u verzorg ons beter as die lelies van die veld. Heere, ons bid vir allemaal waar daar verhoudings is wat versier het en wat spanningsvol is. Heere, wil u toch die liefde in ons harte lê en dat hierdie liefde alles sal oorheers en alles sal regmaak en sal gezond maak. Vader, ons bid boven al vir allemaal wat twyfel, allemaal by wie die opgewondenheid en die vreugde van verlossing verloste wees ontbreek. Heere, maak ons net weer bewus van wie ons werkelijk is. Lê in ons harte die passie om met u dinge bezig te bly, u woord, gebed tot u. Heere, ons bid dat u in besonder hierdie gemeente sal seën. U het hierdie gemeente tot hiertoe gelei en u hand gedra. U het voorsien dat hier een baie besondere predikant gevestig is. U het voorsien dat baie besondere ouderlinge en diakens gevestig is hier en bevestig is. U voorsien ook baie ander gawes in hierdie gemeente en dankie Here dat hierdie gemeente goed functioneer. Dankie vir soveel geloof en geloofsvrug wat so duidelik is hier. Dankie Here dat hierdie gemeente is wat hulle met u besig hou en nie met allerhande ander beselagtighede nie. Dankie Here vir die liefde in hierdie gemeente, die omgee vir mekaar, die gasvryheid, die hartlikheid. Vader, ons bid dat u hierdie gemeente so as 'n lig in hierdie wêreld sal gebruik. En gee Here dat hierdie gemeente aantrekkingskrag sal hê, steeds sal hê soos wat dit alreeds is, om almal daar buite wat honger is na die evangelie aan te trek en by u uit te bring. Bid Heere vir geestelike groei in hierdie gemeente, ook getalle groei, sodat u naam daardeur verheerlik kan word. Seën die voorgangers in hierdie gemeente, rus hulle steeds toe met gawes. Vader, maar ons bid ook vir die land waarin ons bly, ons bid vir Suid-Afrika, ons bid Heere dat u die regering so sal seën dat hulle sal besef, u is die enigste gesag wat daar is. En Heere, rus hulle toe en gee hulle insig en wysheid, dit wat hulle nodig het,
Here, seën hierdie land, maar bovenal seën u koninkryk in Suid-Afrika. En soos wat die land agteruit gaan, kan ons so duidelik sien dat u koninkryk besig is om te groei en toe te neem. En ons dankie daarvoor, Here. En dankie dat ons deel van daardie koninkryk kan wees. En dat ons u, Here Jesus, as die koning van die koninkryk kan ken. En aan u onderdanig kan wees, voor u kan buig. U gesag kan eerbiedig, u kan gehoorsaam wees. Here, seën so u koninkryk in Suid-Afrika sodat hy sal uitbrei in kwaliteit en ook in kwantiteit. Seën die uitbreiding van u evangelie in Suid-Afrika. Seën almal wat die evangelie uitdra en seën almal wat u evangelie hoor sodat dit op vrugbare aarde sal val en dat dit sal vrugte dra. Vader, seën ons ook waar ons nou na u woord gaan luister. Seën my lippe. Lei ons allemaal deur die Heilige Gees. Maak ons harte oop en ontvanklik. En Here, hoor ons gebed. Ons vra dit alles alleen maar in die naam van Jesus Christus wat aan u regterhand sit en vir ons intree. Amen. Ons gaan vanoggend kyk na hierdie hele verskynsel van geestelike moegheid. U ken dit waarskynlik, om geestelik uitgeput te wees, om nie meer kans te sien om aan te gaan nie, om dood eenvoudig nie die energie en die moed te hê om nuwe dinge aan te pak nie, of om so baie dinge aan te pak en het eenvoudig net nie klaar te maak nie. Dis 'n frustrasie om so te leef. U sal waarskynlik weet waarvan ek praat. Dis 'n frustrasie om nie produktief te wees nie, om te weet ek lê my eie produktiwiteit aan bande deur my geestelike moegheid. En dis een van die nadeligste dinge van mens wees, want God wil nie hê dat sy kinders moeg moet wees nie. God wil nie hê dat sy kinders sonder energie en opgewondenheid moet leef nie. Nou dit is iets wat vandag voorkom, maar is ook iets wat in die tyd van Israel of Juda voorgekom het. En dis waarna ons vandag gaan kyk. Juda wat geestelik moeg geword het en hoe die Here dit by monde van sy profeet Jesaja hanteer het. Wat hy alles vir hulle gesê het. Kom ons lees nou uit Jesaja 40. Ons lees vers 12 tot 40, tot vers 31, aan die einde van die hoofstuk. Wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet, met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal, met die maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg, wie kan die gees van die Here peil? Wie kan sy raadgewer wees? Vir wie raadpleeg hy dat die hom tot insig sou bring en hom sou leer wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom dat hy met insig kan optree? Die nasies is vir hom soos 'n druppel aan die emmer, soos 'n stoffie op die skaal. As hy die eilande op 'n skaal sit, is hulle so stofdeeltjies. Al die hout van die Libanon is nie genoeg vir die vuur op die altaar nie, en al die wild nie genoeg vir 'n offer aan die Here nie. Al die nasies is soos niks teenoor hom. Hulle is vir hom minder as niks, asof hulle nie bestaan nie. Met wie kan julle God vergelyk? Met watter beeld kan julle hom gelykstel? 'N beeld word deur 'n ambagsman gegiet, en deur 'n smid met goud oorgetrek en met silwer kettingkies versier. Wie te arm is, vir so 'n offer aan sy God, kies hout wat nie vrot nie, en soek vir hom 'n bedrewe ambagsman, om vir hom 'n beeld te maak wat nie omval nie. Weet julle dan nie, het julle nie gehoor nie, is dit nie van die begin af van julle bekend gemaak nie, het julle nie 'n begrip
van hoe die aarde ontstaan het nie. God het sy troon boek aan die hemelkoepel, die aardbewoners is vir hom soos springkane. Hy span die hemel oop soos 'n tentdoek. Hy maak die vername mense tot niks, die heersers van die wêreld asof hulle nie bestaan nie. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars het hulle wortel geskiet, of hy blaas sy asem oor hulle en hulle verdor. Die stormwind vat hulle weg soos stoppels. Met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. Kyk op na die hemel. Wie het die sterre geskep? Wie het die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal? Dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob, waarom kla jy Israel, die Here sien nie raak wat van my word nie? My reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie? Het jy nie gehoor nie? Die Here is 'n ewige God, die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie. Hy raak nie mat nie. En sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die vleur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Nou, hier in vers 29 staan daar, hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Hierdie vermoeides is nie mense wat fisies, lichamelik moeg is vanweë ouderdom of een of ander rede nie. Want net in die volgende vers staan daar, selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die vleur struikel en val. Jy sien, jong manne in die vleur van hulle lewe is nie veronderstel om lichamelik moeg te word nie. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor 'n geestelike moegheid wat enige mens kan tref. Of jy jonk is en of jy oud is, dit maak nie saak nie. Selfs jong manne kan geestelik moeg word. So, dit is waarna ons vandag gaan kyk. Dit wat hier in jou gees aangaan, in terme van die vraag, hoeveel energie het jy? Hoe moeg is jy? Is jy afgemat geestelik of nie? En ek wil net dit sê, weet jy, ek merk op, dat die mens by baie ouer mense, lichamelik ouer mense, groter geestelike energie kry, as selfs by jong mense. Dat baie jong mense moedeloos raak, en geestelik afgemat en uitgeput raak. Goed, kom ons kyk. Nou wil ek vir u, voor ons inval by hierdie gedeelte, wil ek vir u dit sê. As een mens mooi lees hier, dan kom jy achter, die volk Juda was moeg gewees. Hulle was geestelik uitgeput gewees. Nou goed, hulle was aan die einde van hulle ballingskap in Babylonie. Hulle het nou al verskeie beloftes ontvang van hulle gaan enige oomblik huis toe gaan. Maar nou gebeur dit nie. Nou kan jy self indink hierdie verwagting wat hulle het, wat net nie realiseer nie. Dit frustreer een mens en dit maak jou geestelik moeg, dit put jou uit. So dit was die volk Juda so omstandighede gewees. Maar weet jy, as mens nou mooi lees wat die Here vir hulle sê, dan kom mens achter, dit is nie hulle omstandighede wat hulle moeg gemaak het nie. Maar wat hulle moeg gemaak het, is die manier waarop hulle gereageer het op hierdie omstandighede. En weet jy, dit is een levensgeheim wat mens op baie plekke in die Bybel kry. Kom ek wys vir die net op 2. Jakobus 1 vers 1 staan daar in die ou vertaling, ag dit louter vreugde
wanneer allerlei beproevingen oor julle kom. Een mens kan ook sê, beskou dit as louter vreugde, wanneer allerlei beproevingen oor jou kom. Hoe jy jou omstandighede beskou, bepaal of dit vir jou vreugde gaan bring, en of het jou geestelik gaan moeg maak. Hoe jy reageer op jou omstandighede, bepaal of het jou gaan bly maak, of gaan treurig maak. Het tweede voorbeeld, Paulus het gesê in 2 Korintiërs 4, in alles word ek verdruk, maar ek is nie te neergedruk nie. Hoe krijg je dit recht? Om in alles verdruk te wees, maar nie te neergedruk te wees nie. Dood eenvoudig, as mens dit nou verder lees in die hoofdstuk, dan sien dit aan die einde van 2 Korintiërs 4, die manier waarop hy reageer op al hierdie verdrukking, maak dat hy dood eenvoudig nie te neergedruk is nie. So, dit is die dynamika, die radwerk, hoe dinge werk, in hierdie hoofdstuk wat ons saam gelees het. Juda is moeg, nie vanwe hulle omstandighede nie, maar vanwe die manier waarop hulle reageer op hulle omstandighede. En is dit nie goeie nuus nie? My omstandighede beheer my nie. Want al het ek nie beheer oor my omstandighede nie, ek het beheer oor die manier waarop ek daarop gaan reageer. En al is my omstandighede hoe negatief, ek kan steeds op 'n positieve manier daarop reageer. Nou, hierdie volk Juda het ongelukkig op 'n negatieve manier gereageer. En dit is hoekom hulle lewens moeg is. Ek wil drie sake aan u noem, wat vir ons een mooie beskrywing gee van hoe hulle typies gereageer het en hoe baie mense reageer op moeilike omstandighede. Die eerste staan in vers 27, daar staan, waarom kla jy dan, Israel? Waarom kla jy dan? Dis die eerste ding wat hulle verkeerd gedoen het. Hulle het geloop en kla oor hulle omstandighede. En weet jy, die oomblik as een mens kla, dan fokus een mens jou denke op jou negatieve omstandighede, en dit is al wat jy raak sien. Al die ander dinge in jou leven wat positief is, kyk jy mis, want jy het geleer om te kla, en kla is niks anders nie as een fokus op jou negatieve omstandighede. En die gevolg is, die negatieve dinge word 10 keer groter as wat het werkelijk is. En dit maak jou levens moeg. Want jy stel jouself oop om deur hierdie negatieve omstandighede beïnvloed te word en moeg gemaak te word. Waarom kla jy? As mens kla oor iets, dan beteken dit begin jou lewe oorheers. Dit oorheers jou denke, dis al waaraan jy dink. Dit oorheers jou gesprekke. Dit oorheers die verhoudings met ander mense waarin jy staan. Weet jy, ek het dit agtergekom, my eerste gemeente was Oldhuis en Messina, deur daai hele gebied noord van die Soutpansberg, en jy weet, daar word het so bietjie warmer as hierso. Solank het nog in die 30's is, kla niemand nie, maar die oomblik is het in die 40 graden Celsius, dan begin hulle kla. Maar ek het agtergekom, party mense kry warmer as ander. En die wat warmer kry, is die mense wat kla oor die hitte. Met ander woorde, hulle fokus op hierdie geweldige hitte, en dan beleef hulle dit baie erger. Maar die ander mense kla nie, hulle gaan dood eenvoudig aan met hulle werk, en hulle voel nie die hitte nie. Kla is 'n verkeerde manier om te reageer op omstandighede. En daarom sê die Here vir hulle, waarom kla jy, Israel? Dis die eerste saak wat ek wil noem. Die tweede saak wat vir ons beskryf hoe Israel op 'n verkeerde manier, of eintlik Juda, op 'n verkeerde manier reageer, staan in die tweede deel van vers 27. Daar staan, hulle sê nou, hierdie mense van Israel of Juda, die Here sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by my God verby. Wat het ons hier? Wat ons hier het, is dat die mense van Juda is geestelik moeg. Hulle kan nie meer byhou nie.
En nou verbeel hulle, God is self ook moeg en God kan nie meer byhou om my te ondersteun in hierdie moeilike tyd nie. Ons noem dit projectie. Jy projecteer jou eie gemoedstoestand op mense om jou. As ek moeg is, en ek kyk na ander mense, dan verbeel ek my, al die ander mense is ook maar moeg. Want ek kyk deur hierdie bril van moegheid. Alles lyk vir my moeg. Jy verbeel jou allemaal om jou is moeg. Jy verbeel jou selfs God het moeg geraak. Hy kan nie meer by jou nie. In die oomblik as jy met hierdie persepsie sit van ek aanbid 'n moe God wat nie meer kan by jou nie, wat nie meer die krag het om my te ondersteun nie, kyk, dan is jy hopeloos. Dan is daar vir jou regtig geen hoop nie. En dit is typisch menselijk om jou eie gemoedstemming te projecteer op ander. En dit is de tweede verkeerde manier om te reageer wanneer jy in moeilike omstandighede sit. Die derde saak is, hulle het God nie raak gesien nie. Hoekom dink jy begin hierdie gedeelte in vers 12 met die woorde, wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet, met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal, met een maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met een skaal die berge en die heuvels geweeg. Hoekom dink jy begin dit met hierdie woorde? Want die volk Juda het gekyk na die see, die waters, hulle het gekyk na die land, hulle het gekyk na die berge en die heuvels, maar dis al wat hulle gesien het. Heuvels en berge en water en grond en niks meer nie. Wat moes hulle gesien het? Die God wat dit alles met sy hand daar geplaas het. Dit is die grootste werklikheid. Een groot berg waar daar staan, soos Helderberg, is voor ons een massieve berg, dis voor ons een groot werkelijkheid. Voor alles jy om probeer uitklim, dan besef jy hoe groot is die berg. Maar weet jy, die berg is nie die grootste werkelijkheid wat daar is nie. Die God wat die berg daar gesit het, is een baie groter werkelijkheid. Wat sien ons as ons na Helderberg kyk? Ons sien een magnifieke berg. Is dit al? As dit alles, dan kyk jy nie mooi nie. Dan sien jy die grootste werkelijkheid nog nie raak nie. En dit is, hoe almagtig moet God dan nie wees, wat die berg daar gesit het nie. Hier word gepraat van, die nasies is vir hom soos 'n druppel aan die emmer, soos 'n stoffie op die skaal. As ons dink aan nasies, as ons dink aan groot moonthede, as ons dink aan Rusland en Oekraïne, en ek weet baie mense volg met groot belangstelling wat nou tussen die twee lande gebeur. As ons dink aan die lande, wat sien ons? Twee lande, en ons weet hierdie eense militaire slankracht is so groot, en die eense militaire slankracht is so groot, maar dis nie wat ons moet sien nie. Wat moet ons sien? Een stoffie. Dis wat ons moet raak sien. Want hierdie moonthede is niks meer nie as 'n stoffie aan die weegskaal. Onthou, 'n weegskaal in daai tyd van die Ou Testament was nie so sensitief soos vandag se weegskale nie. So nou kom mens jou indink dat 'n stoffie geen effek op daai weegskaal sal hê nie. So onbeduidend klein is dit, in vergelyking met die grote God. Want dit is die context hierso, die Heere vraag, met wie kan jylle my vergelyk? As jylle my met groot moonthede, met groot militaire slankracht wil vergelyk, onthou, hulle is soos 'n stoffie aan die weegskaal. Jy sien dit eintlik nie raak nie, so klein is hulle. As ons moonthede raak sien, magtige nasies raak sien, wat moet ons sien? Een stoffie in vergelyking
met die grote God. Of denk aan die plantenrijk, planten hier om ons. Prachtige bomen wat hier staan, op hier die terrein van julle. Wat moet ons zien als ons een plant zien? Ons moet niemand net die plant zien. Ons moet leven zien, want de plant is iets wat leven. Weet je, die mens kan een man op die maan sit, dalk nog een dag op Mars ook. Die mens bereikt geweldige dingen. Maar een mens, geen mens kan leven skep nie. Geen mens kan een plantjie laat uitspreid en begin leven nie. Kan het niet doen nie. En die mens zal dit nooit kan doen nie, want net God kan leven gee. Net God kan een plantjie laat groei. Net God kan een baba vorm, zodat hij geboren wordt en begin groei. Als ons naar die planten kijken, ons kijkt naar die schoonheid van die blomme, ja, en ons loof God daarvoor. Maar ons moet meer zien, ons moet ook besef, dit is leven, dit is een wonderwerk. Die mens kan dit niet doen nie. Ons is omring door wonderwerken. Kan je zien, als een mens een oog ingestel is daarop om God raak te zien, dan verdrijft dit enige geestelijke moegheid. En dit was Juda, Israël, se groot probleem. Hulle het God niet raak gesien nie, en daarom het hulle die almacht van God niet besef nie, die grootheid van God het hulle niet besef nie. En in hulle gedagtes het hulle vir hulle eindelijk maar een ander God geskep, wat eindelijk maar heel klein is. Hulle het van God klein gedink. Dit was hulle reactie. Geen wonder, hulle was geestelijk moeg en moedeloos nie. Want als je van God klein dink, dan betekent dit, jy het geen hulp in tye van moeilijke omstandighede nie. En so het Juda hulle eie moegheid bepaal. Die oplossing is, sien God raak in alles om jou. Moenie van God klein ding nie. Besef sy almag, sy grootheid. En weet jy, ek wil ook dit sê, as een mens, ek ken na een van hierdie video's kyk, ek ken waarschijnlijk vir Louis Giglio, wat video's maak oor die heelal, die onzagwekkende afstanden, die groottes van ander sterrenstelsels en zonnestelsels. Dan begin een mens iets besef van hoe onzaglijk groot is die God nie, wat het alles geskep het nie. En as mens dit besef, hier die almachtige God is ook my God, dan gaan jy nie moeg word nie. En jy gaan nie vir jouself sê, God kan nie bijhou om my te ondersteun nie. Jy gaan nie. Maar meer is dit nog. Weet u wat gaan gebeur? As God sê, of as hier staan, die Heere is skepper van die hemel en die aarde, hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, dan staan daar net in die volgende vers, en hy gee vermoeides kracht. Hy versterk die wat nie meer kan nie. As een mens besef hoeveel, hoe groot God sy almag is, en hoeveel energie God het, om dit in hierdie termen uit te druk, dan besef mens, het stop nie net by alles wat hy geskep het by die natuur nie. Dit gaan verder. Namelijk, hy gee die vermoeides kracht. Hy, hoe staan het daar so? Hy versterk die wat nie meer kan nie. Hierdie geweldige almag van God, sy skeppingsalmag, hou hy nie net vir homself nie. Maar hy wend het aan in die leven van sy kinders. In besonder diegene wat geestelijk moeg is, wat vermoeid is. Wat vraagt het van ons? Daar staan, die wat op die Heere wacht, krijg nieuwe kracht. Die ouwe vertaling stel het vir my beter. Daar staan,
Ja, dis hoe dit in jou vertaling staan. Hierso staan, die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Ou vertaling, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Wat beteken dit op die Here te wag? Dit vra van jou geduld. Dit sê, ek vertrou die Here, dat hy my omstandighede sal verander, dat hy my geestelike krag sal gee, maar ek is tevrede om te wag tot op die tyd wat hy dit gee. En dan, wat gebeur? Jy kry onmiddellik nuwe krag, nie eers een dag nie. Al gebeur dit dat die Here eers een dag jou omstandighede verander en meer gunstig maak, maar jy kry onmiddellik nuwe krag. Hoekom? Want om op die Here te wag word 'n lewenswyse. Jy leef elke dag in hierdie wag op die Here. Hierdie geduld. Ek weet die Here sal my omstandighede verander. En net hierdie kontak met die Here, hierdie vertroue op die Here gee onmiddellik vir jou nuwe krag. Dis hoe dit hier staan. Die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag onmiddellik. En dan word hierdie treffende beeld gebruik. Hulle vlieg met arendsvlerke. Ons ken allemaal een arend wat duiselingwekkende hoë hoogtes bereik en heel dag daar zweef. Een arend is niet van die ligste voels nie. En om homself tot die hoogte op te vat, vra baie energie. En dit is die beeld. Om geestelik een arend te word. En dan staan daar, hulle hardloop en word nie moeg nie. Nou onthou, dit gaan nie hier oor lichamelike krag nie. Dit gaan oor geestelike krag. Hulle loop en hulle raak nie afgemat nie. Jy kan die geestelike pad stap. En ons geestelike pad is 'n pad in die voetspore van Jesus Christus. Hy, ons is sy disippels. Hy het gekom na hierdie aarde, en by alles wat hy gesê het, is seker die belangrikste wat hy gesê het, volg my. Volg my. Baie mense raak achter in hierdie volgelingskap, in hierdie pad van disippelskap. En dan raak die afstand tussen hulle en hulle rabbi, hulle leermeester, al groter en groter. Ek onthou lang terug gedien aan die voorbeeld genoem van ons moet so naby aan Jesus stap, laat die stof van sy voetspore ons ook vuil maak. Onthou julle dit? Dit is om by te bly. As jy geestelike energie het, dan bly jy by. En jy vind jou troos in die Here Jesus Christus. En jy verstaan iets van die evangelie. Dat hy niemand het vir jou bespreekte sitplek in die hemel een dag gegee het nie. Natuurlik dit ook. Maar dat hy hier op aarde besig is om jou te vorm. Een nuwe karakter te gee. Van jou een nuwe mens te maak. Geliefde broers en susters, my gebed is dat die Here die elkeen sal seën met die manier, in die manier waarop u die moeilike omstandighede hanteer. Hanteer dit in die geloof. Moet nooit klein dink van God nie. Geliefdes, die Here seën u met die genade van ons hemelse Vader, met die liefde van Jesus Christus, met die onweerstaanbare werking van die Heilige Gees. Amen. Ons Vader, baie dankie dat ons na uw woord kon luister. Baie dankie dat ons kon leer uit die geschiedenis van Israel van ouds. En nou is ons gebed dat u ons geestesoë so sal verhelder, dat ons u altyd sal raak sien in alles om ons, want u is daar, u is teenwoordig, u grootheid en u almag is sigbaar. Here, help ons om nie net teen die oppervlakte vas te kyk nie, maar om agter alles te kyk
en die almachtige Skepper van alles te zien, die Skepper ook van leven, wat elke dag rondom ons is. Dank u, Vader, dat u die almachtige God is, maar dat u ook ons Vader is. Skenk aan ons nieuwe kracht. Skenk aan ons die energie wat ons elkeen nodig heeft. Maak ons passievol. Ons vraag dit in Jezus' naam. Amen. Kan ons nou geleentheid geven voor die collectes om opgeneemd te worden? Kom ons sing ons slotlied, Psalm 48, die eerste en die derde vers. Ons Vader, ons bid dat U ons sal seën waar ons nou hier uit mekaar uitgaan. Seën ons op hierdie dag, seën ons in hierdie week wat voorlê.
Dra ons deur u krag, u teenwoordigheid. Laat u goddelike energie ook deurvloei in ons lewens in. Gebruik ons ook in u diens. Plaas mense op ons pad, in wie se lewe u 'n verskil wil maak en waar u ons as instrumente wil gebruik. Seën ons dan nou, Here. Ons vra alles in Jesus naam. Amen. Broers en susters, ek wil net herinner, volgende Sondag is nagmaal en verder al die ander afkondigings is hier in die dopperkie. So lees dit gerus. Dankie vir 'n heerlike saamwees saam met u.